Daar wat ons in die atelier vandag is Andreas Greef van Vleissentraal Eiendomme. Welkom Andreas. Dankie, lekker om hier te wees. Andreas, vandat jy laas in die atelier was, was er baie verandering aan julle kant, baie vooruitgang. Wat is nuut by julle? Yes, hier by Vleissentraal Eiendomme staan ons nooit stil nie. Ons elke dag is iets nuuts en wat ons net try beter doen wat ons gister gedoen het. Een nieuwe ding wat ons het is een baie goeie app of een toep wat ons vrygestel het. Kopers kan van reg oor die land af bie op eiendom wat ons op die toep sit. En dit is ongelooflik want het geef hier die koper die geleentheid om homself toe te wy aan sy primêre besigheid. En hy hoef nie lang op die pad te wees, ry na veiling toe, spandeer tyd daar. So dit is nogals een baie goeie vooruitgang vir ons. En sê my, word dit nogal baie gebruik, die toep? Is dit iets waarmee mense gemaklik is? Yesie, vooral na COVID is dit een groot ding vir die boere. Almal waar die ouens in die verlede gesê het nie, hulle is tegnologie gestremd, hulle weet nie hoe dit goed werk nie, is die toep ongelooflik maklik om te gebruik en is 'n reuse sukses. Ouens registreer maklik, jy kan presies sien wat gaan daar aan, alles word opgelaai en jy kan dit van enige plek af doen. Andreas, hoe differentieer jy jouself in die mark? Ek wil van ander afslaers wat ook plase verkoop. Jy het nou gepraat oor die toep, maar hoe plaas jy jouself in die mark? Baie min. Ons is in die bevoordeelde posisie. Ons maatskappy is 90 jaar oud. Is 'n maatskappy wat die mense vertrou. Baie min mense is gemaklik daarmee om vir 'n wildvreemde afslaer wat nie bekend is nie in plaas of vir 'n groot bedrag deposito in sy trustrekening te betaal. Ek meen jy weet presies waarom ons kry, ons het 'n baie goeie naam daar buite. Vleissentraal het 'n gespesialiseerde eiendomsafdeling. En as ek sê gespesialiseerd, is dit ouens wat al lankal in die bedryf is. Ons het 'n waardasie afdeling. 150 bemarkers reg oor die land, kan jy dink die impak wat ons het met beide kopers en verkopers te kry. En daai bemarkers is in direkte kontak met die boer op 'n daaglikse basis. So dit maak 'n groot verskil. Hoe lyk die toekoms? Ek wil waar toe wil julle ouens gaan? Wat kan ons verwag in die toekoms van Vleissentraal Eiendomme? Yes, ons kan groot dinge verwag. Ek meen ons groei eksponensieel elke jaar vanaf die afdeling gespesialiseer geword het en volgende jaar gaan net nog groter en beter wees. Ek meen ons wy onsself absoluut toe tot ons kliënteverhoudings wat ons bou. Daar is nie een ou in Suid-Afrika wat vir ons kan iets negatief sê nie. Inteendeel, ons kry ongelooflike goeie positiewe terugvoer van die mark af. So is net groter, beter, sterker vorentoe. Andreas, geluk met al julle sukses en sterkte vir die jaar wat voor lê. Baie dankie vir jou tyd. Dit was lekker om te gesels. Waardeer, baie dankie.